Nuwe lied. Van hoop en waarheid. Jou Christelike lewenswyse radiostasie. Klets met Corneille. Gesels saam oor alles en nog wat. Goeiedag al julle pragtige mense. Baie welkom by Klets met Corneille. Ek is Corneille en ek en jy gaan kyk na kragtige alternatiewe in regering, ekonomie, in opleiding en in gesondheid. Ons is by Kragdag 2026 se dag 2 en ek is op hierdie stadium besig om te praat met mense wat praktiese dinge doen. Hulle maak 'n verskil, hulle kry hulle idees daar buite en maak iets daarvan. My gas Ben Duvenage van die Batterymaatskappy. Dis korrek en hy is so geregistreer. Hy is so geregistreer. Baie welkom, Ben. Baie dankie. Hoe gaan jou dag sover? Ja, dit gaan goed. Ek moet eerlik sê, ons is nie die, ons kry lekker aftrek. Ons kry lekker belangstelling. Weet, dis nie net batterye wat ons doen nie, is 'n hele, weet, hele, ja, amper sê ek, ekosisteem wat ons hanteer en ja, is Dat is fantasties. Jou naam sê nogal duidelik wat jy by betrokke is, die Batterymaatskappy. Dis korrek, ja. Duideliker is dit nie. Ja. Maar so vertel ons 'n bietjie waar jy vandaan kom en wat jy nou mee besig is. So die batterymaatskappy is 'n relatiewe is 'n jongerige maatskappy, maar dit is 'n uitvloeisel uit 'n maatskappy wat installasies en goeders doen, waar hulle begin selle gekoop en gesê, "Right, kom ons ontwikkel 'n produk." En ek het toe nou by hulle aangesluit en ons het hier in die begin, maar weet, soos enige maatskappy het jy maar 'n foutjie of twee begaan. En ons het dit nou uitgesort en dit gaan baie baie goed. Ons is die produk wat ons het is regtig wêreldklas. Ons prys is baie goed. Ek is baie baie finicky, ekskuus nou die Engels. Spesifiek oor kwaliteit. Weet, ons batterye is 10 jaar gewaarborg. 8000 siklusse. Weet, die fire suppression, ek weer eens, ekskuus die Engelse woord, is belangrik. Weet, die hele dis nie net sit 'n battery neer en ons vergeet van jou nie. Dis regtig 'n kwessie van, weet, ek probeer nie net 'n produk nie aan jou verkoop nie, ek probeer om 'n oplossing jou te verkoop. So dis nie net 'n battery nie. Weet, ons praat ook met al die inverters, omskakelaars, ek dink is reg Afrikaans. Wat daar buite is, praat ons mee. Ons help ook ander maatskappye wat installasie ouens wat bietjie sukkel met 'n produk wat dalk vervalle gegaan het of daar's nie meer ondersteuning nie. Ons help hulle ook. En weet, ons het die ons twee groot portefeulje produkte wat ons op die oomblik het is ons laagspanningsbattery. Soos, weet jy, maar die residensiële omgewing. En dan het ons ook die hoëspanningsgoeders. Weet, ons gaan op tot op 'n 1000 volt op die stadium en ons is nou besig met die volgende ontwikkeling. Ons gaan op tot op so 1500 volt vir die nuwer tegnologie wat nou besig is om in die mark in te kom. Ja, en dan het ons 'n hele ondersteuningsspan agter ons. Ons het lekker finansiële rugsteun ook van goeie investeerders. So weet, ek dink ons is baie goed geplaas en dis alles lokaal. Weet, dis ons is niks word ingevoer. Die enigste ding wat ons wel invoer is die sel self. Maar dis nie weet, tong in die kies Hong Kong nie. Dis regtig premium selle wat ons invoer. En dan word die hele ding in mekaar gesit lokaal hier sommer in die Centurion in Route 21. Office Park, ons doen dit daar. En dan dit is ons dan ons produkte en dan het ons ook, weet, baie kliënte kom na ons toe, "Kan ons dalk dit doen of kan ons dalk dit doen?" Dan sê ek, "Ja, weet dit as dit sin maak, weet, kom ons doen dit." Weet, ons is nie net sê, weet, hier is my produk, vat hom of los hom nie. Weet, ons, soos ek sê, ek verkoop 'n oplossing. Ons fokus op die industriële goeders, ons fokus op residensiële goeders en dan ook die landboumark. Het ons ook verskillende, nie net batterye nie, maar ook ons noem dit 'n RTF, dis 'n rectifier in Engels. Is 'n baie intelligente charger wat dan nou die battery laai of bestuur soos jou dag aangaan of wat ook al jou stelsel is. En weet, ons doen megawatts. Ons doen groot stelsels. En klein stelsels. So. Ek lei af dat die batterye wat julle van praat is alles te doen met sonkragstelsels, sulke tipe van dinge. Ja, lithium. Doen nie ander soort batterye nie. Nee, dis hoofsaaklik lithium-ion. Ja. En jy kry 'n verskillende chemiese samestellings van lithium-ion. Ja. Die een wat ons hoofsaaklik gebruik is wat ons noem LFP. Dit is maar die normal, ekskuus ek sê, run of the mill tipe ding. En dan het ons ook NMC en dan het ons ook nou besig, ons behoort seker daarom oor so 18 maande die sodium ione te begin kyk na. So dit is ook, weet ons volg nie, ons ontwikkel. Ja. Ja. Pragtig. Wie is julle hoofkliënte? Ek lei af julle het privaat mense wat julle na kyk, maar ook groot besighede, of hoe werk julle? Wie julle kry die So ons groot kliënt op die oomblik is Sunspec, en Sunspec se groot kliënt is onder andere die Arenel groep. Ons doen baie van hulle, weet hulle rigsteenstelsels doen ons. Ons doen ook dis nou die Arenel apteekgroep. Ja. Ja, dan het ons ook deel in die maatskappy, weet kom ek sê groep is Arden Solar, is wholesaler. Hulle weet doen grootmaatgoeders, as ook die Arenel grootmaat verskaffers. En dan doen ons ook weet stelsels vir hoe wil ek sê winkelkomplekse. Ons het nou 'n paar van hulle gedoen. En weet so dis maar projek tot projek en dan het ons dan nou die produkte wat ons dan nou dat ons nou self skuif. Is julle diens meer gefokus in Gauteng omdat julle hier is, of werk julle Nee, is landwyd. Jy weet ons het installasies in Sabie, ons het installasies in Durban, ons het installasies in Kirkwood in die Oos-Kaap. Weet gee jou 'n idee, weet ons het Vredendal in die Kaap. Ons het noem dit, weet ons is daar, weet ons is nie ons mense is nie bang vir werk nie, ons het 'n lekker span. En elkeen werk saam, jy weet. Die ouens weet dit is ons fokus, en dit word uitgevoer en die hele plan is, of die hele ding is ek wil graag 'n installasie gaan doen of 'n produk lewer en weet ek wil eintlik nooit weer van die kliënt hoor nie. Maar in 'n goeie sin, want hy het my nie nodig Hy het jou nie nodig nie. Hy het my nie nodig, hy werk. As daar iets fout is, weet dan gaan dit word uitgesorteer. Maar die kliënt, ek wil eintlik nie weer van hom hoor nie. Dit is waarna ons streef en dis nie omdat ek nie kwaad of hy kwaad is vir hom nie, dis net die produk werk. Hy het my nie weer nodig nie. Ja. Nou so liewe vriende, as jy op soek is na 'n kwaliteitproduk in batterye, vir jou besigheid of vir jou huis of komplekse of wat jy ook al aan die gang het daarso, dan is hier so iemand wat jy na kan kyk. So Ben, baie dankie. Waar kan mense jou in die hande kry of van jou produkte agterkom? Jy kan ons kry op ons webwerf www.dbmonline.co.za. DBM staan vir die batterymaatskappy online en dan als een woord. En dan het ons 'n stalletjie hier by Kragdag. Jy kan kyk, ons is ook julle is welkom, die publiek is welkom om te kom kyk hoe bou ons die goeders, weet. Kom maak 'n draai, kom maak 'n draai. Dat ons jou wys wat ons doen. Nou maar daar sê, kom kyk hoe maak hulle die ding en dan sit jy met 'n geruste hart in jou huis en hopelik hoor julle nooit weer van mekaar nie. Ben, baie dankie. Baie, baie dankie. Sterkte met julle paar dae nog hier so by Kragdag en ek hoop dit gaan baie goed met julle toekoms. Baie baie dankie. Ek waardeer die tyd. Luister nou na Radio Nuwe Lied, jou Christelike lewenswyse radiostasie. Klets, kuier, luister en leer in Afrikaans.